Ons is net opgevul met 'n vars koppie koffie. Ek slat hom cappuccino, jy slat hom Americano with hot milk. Hey, die mense, Ons almal het keuses. ag, die almal met hulle struggles en alles. Kyk ou maat, my pa was 'n groot Boney M en Goomba Dance Band fan. Goomba Dance Band. Number 1 in Deutschland. Number 1. Son of Jamaica, papi, son of Jamaica. Nee, kyk. Kyk, en my pa, hulle was 3 broers. Hulle luister my, hulle was happy hierdie ouens, hè. Met hierdie musiek gemaak het. Hulle was happy. Hulle Happy lyk happy mense, mense. happy. Hulle het jou happy gemaak. Kyk, my pa en sy broers was stout geweest. Nou die vorige episode het ek julle vertel van die keer wat hulle met die onthou met die bobbejane en as jy nie die episode gesien het nie, gaan gerus. Hierdie is ons 16de episode. Gaan terug. Daar's baie ander episodes om te Soek hom kyk. tot jy hom kry. Soek hom tot jy hom kry. Jy gaan hom geniet. My paale, dit gaan oor 'n slang, 'n bobbejaan en 'n Ford XR6 Cortina. Dinge kan net beter raak. Daai 3 elemente in 'n storie. So my pa en sy broers stout. Nou my ouma was 18 toe sy my pa gehad het. So sy was baie jong ma saam met hulle gewees. Ek So- glo my kinders op 18 gehad. Nee, wragtig. Anyway, maar kom ons gaan nie nou verder in daai storie nie. Dit kan ook nog 'n bietjie ander toe kan gaan. Maar een ding wat my ouma gelove het was avos. Ek weet nie of jy hom hier kan sien nie. My ouma het avokado peer gelove. Ja, wat En ons het in Komatipoort gebly goeie cholesterol. en ons het 'n avo boom gehad en hulle kom kuier en als en my pa sê van hier's 'n boks met avos. Hy het nou vir avos. Yes, en sy's bly en sy vat hierdie boks. Nou my ouma het gerook, soos 'n lang sigarette gerook. Nou ek kan nie nou wys as ek my knie nou eintlik hier oop en sy knyp die bokse tussen haar knie vas en sy het 'n sigaret hierso so na een oog met die rook dis moes oopmaak. Maar ek gaan net nou eers daar pos. Wat gebeur het is my pa het by die spoorweg gewerk. En in Komatipoort was daar toe spoorweg polisie ook gewees, want in daai tyd was dit nie Mosambiek, dit was nog Lorenzo Marx gewees. So daar was spoorweg polisie wat gekeer het dat ouens nie met die treine deurkom, want Komatipoort was op die grens gewees. En hierdie polismanne het 'n luislang gehad, waar hulle ouens gevang het, hulle ouens geïnterrogate met hierdie mak luislang en dan alles gehoor wat hulle doen. So dis wat hulle gedoen het. My pa on the sideline het die ouens geruil vir 'n leer sokkerbal vir 'n kilogram queen prawns. So ek het prawns geëet van graad 1 en ek gedag dis wat almal elke dag eet. Dis soos pap en wors. Maar anyway, ons gaan net terug nou met arrestasies en goed nie. So die backstory is hier die luislang. So wat my pa toe gedoen het is, hulle het hierdie luislang gevat en hom in die boks gesit met 'n dooie padda. Nou my ouma terug na die vrees episode toe. My ouma se grootste vrees was 'n padda en dan 'n slang gewees. Ja. So hier's my ouma, sigaret in die mond, sy het nou avos en toe sy daai boks oopmaak en hierdie slang lê daar. Wat 'n slang? 'n luislang. Nee, heerlik. My ouma, Herman, Komatipoort as oor was, dis droog, dis harder as hierdie tafel. Ons sit op daai wit draad tuinstoele. My ouma druk daai stoel terug, weg in die grond en daai poot in die grond in. Nou het my pa en sy 2 broers daar, nou druk hulle haar vas. Dis 'n Nou- sonde. Nou het die slang hier na haar gesig sien. Nou sê hulle gaan maar ophou rook. Sy sê ek rook nooit weer in my lewe. Ek raak nie 'n sigaret nie. Ek is klaar. My ouma huil. Ons begin aan om te huil want hulle Nee, so. toe hulle haar laat gaan, hè. Toe sy opstaan, toe steek sy sigaret, maar sy trek haar trek sy ding want sy is so in die skok. Sy sê na hierdie ene gaan ek ophou. My sê na hierdie ene gaan ek ophou. So dit was as ek Goomba dansbaan luister, dink ek aan my paale. Kyk julle dink dalk my paale het issues en dis dalk 'n rede hoekom ek is soos wat ek is, maar hulle was great mense geweest. Ons het lekker gelag. Almal het issues, Jan. Ja, maar ek dink Jy het besonder issues. hey genade. Snaakse issues. Ja, so ja, wel ek het issues en nou net voor die episode praat is om te sê toe ek daai tyd my oupa het my geleer jy eet 'n avo met suiker. Toe Nou gooi hy's- Herman amper op. Nou hy's Jy weet jy sny hom oop, sny hom maak 'n bietjie fyn en gooi suiker op en dan eet jy hom. sout, peper, my pa het gearrow met pappa. Ja, okay. Arrow eiers, arrow mielies en arrow avos. Maar kyk, hulle het my ouma geboelie. Ek nog 'n klomp ander stories so goed ook. Maar ek moet ook sê, jy weet vir my, ek het 'n ou gehad wat my geboelie het op hoërskool, kan ek onthou. Jy weet, en die ou het my altyd rondgestamp goed en wat my die meeste van dit gevang het is, my ma het ons die dood vir oog gesweer van jy mag nie beklei nie. Ewen al slat 'n ou jou eers en jy mag nie terugslaan nie. En hierdie ou het my regtig rondgestamp en geboelie en dit was regtig ‘n bad tyd. En mense praat baie van ja, okay, boelie is nou so erg en so, maar ek dink dit word net al hoe erger. Ek dink dit is, jy weet, ons kinders word geboelie en ek dink die vraag is,
Word jy geboelie of is jy dalk die een wat boelie? Want boelie is 'n realiteit op die oomblik en ek dink met social media raak dit al hoe erger. Ek meen daar's kinders wat selfmoord pleeg Ja, as gevolg wat kinders van hulle sê op social media. So boelies is 'n realiteit. Ek weet nie of jy geboelie was en of jy die boelie was nie. Herman, het jy mense geboelie? Jy boelie my altyd so. Ja, so ek het in 'n koshuis groot geword vandat ek 6 was, so boelie was standaard. So jy moes boelie of jy was geboelie. Survival. Ja, so ons is ek kom van KZN af, so daar in Natal was daar baie souties. Mense het Brits gepraat daar. So ons is saam hulle in die skool. So die Boereoorlog nog vars in ons gedagtes. Ons het daai souties geklap, pappa. Was jou bynaam Delary? nee, maar ons het gefight hoor. Ja, maar wat lekker was is as ons het 'n meneer gehad in die kos, as hy gesien het daar's konflik. Want hy vir albei oudjies bokshandskoene gegee. Ons mekaar gelooi. Ek sal nooit vergeet daar was so 'n Engelse seun, ek gaan nie sy naam sê nie. Net 'n luistery na 'n Afrikaanse storie. Maar eers ek het hom gelooi en ek het hom so 'n shot gegee. Maar toe ek hom die shot gee, toe val ek so terug en ek staan op, eers maar toe bloei sy mond uit. Voel ek. Love it. Jy's 'n boelie. Ja, soos 3 keer Du Plessis. Jy's 'n boelie. Ja. Nee, maar boelie was ek bedoel ons ontgroening was ons is geboelie eintlik maar met die ontgroening. En op lelike maniere. Ek dink dit was 'n ander tyd daai, jy weet as ek vat gelukkig het ek 'n ouer broer gehad ook saam in die koshuis, so hy het so nou en dan vir my geskerm, ook nie altyd nie. Maar want hy het gedink 'n ouma deur die goed gaan en ek stem saam, ons moes maar. Ja. Maar dit was die realiteit. Maar Boelie dink was jy, groot. maar dink jy dit het erger geword? Wel, As 'n onthou, afseisoen? ek dink soos jy gesê het met sosiale media, onthou as jy huis toe gegaan het, het die bullying het gestop. Ja. Jy weet waar nou, jy weet kinders het hulle fone by hulle word konstant geboelie. So jy weet selfs om 'n kind nie op 'n WhatsApp groep te sit nie en 'n klomp ander vriende, die feit dat daai kind nie op die WhatsApp groep is nie en uitgesluit is 'n vorm van boelie. Ja. So daar's 'n konstante boelie. Wil jy ons het vroeër in die vorige episode gepraat van Jonathan Haidt se boek The Anxious Generation. As jy gaan kyk na die angstigheid wat saam met fone gekom het, baie van dit is boelie. So ek dink is baie erger vandag om 'n kind te wees. Ek dink daar's soveel mediums vir kinders om te hanteer, jy weet. Maar dink maar in jou ondervinding nou met jou besigheid en alles mense word geboelie in die werksplek ook. Dit is nie net kinders nie, dit stop nie, jy weet. Dit is nie asof ek word nou groter nie. Boelie gaan aan. Nee, ek dink dis juist die ding, jy weet, ek dink daar's baie slegte intimidasie wat ek dink 'n vorm van bullying is. Daar's afbreek van mense in die werksplek wat ek dink 'n vorm van bullying is. So nee, daar's konstant, ek dink issues, jy weet wat 'n ou mee moet deel in die werksplek. En ek dink baie keer is dit die boelies wat bo uitkom. Jy weet wat ongelukkig hartseer is. Dis 'n vorm van narcisme eintlik, jy weet, wat ek dink 'n groot challenge is. So ja, dis regtig iets ek dink wat 'n ou moet aanspreek in die werksplek. Inteendeel, ek het 'n bietjie gaan navorsing doen, Jan. Ek is die prop ou Herman se navorsing. Ja, ek het hierdie artikel gekry Harvard redelik onlangs gepubliseer 6 signs you're the bully at work. Okay. So kom ons kyk gou na daai 6 tekens. Ja, ons tyd lyk nog goed. Ons kan 'n bietjie hieroor praat. Praat nie so lank nie. Daar's dalk 'n ligte gefluister in die agtergrond hier langs ons, maar Ja, dis okay. ons deel 'n spasie met ander mense, so as daar geraas in die agtergrond is, dis nie Coffee the Bible nie en dis ook nie ons nie. Dis ook nie ons nie. Several of your team members are trying to leave your team. Ek het al met baie leiers gewerk. Ek sê vir my, is almal kwaad by my. Dit gaan aan nie. Ja. Hallo, What's the common denominator hier? someone home. Ek het bad luck met mense. Ja. Man, ek het sulke bad luck met mense. Of ek het quitters, die ouens hulle byt net nie vas nie. Ja, John Maxwell hy in sy boek The 21 Irrefutable Laws of Leadership praat hy van the law of magnetism is who you are is who you attract. So baie keer sal ouens vir my sê, "Yes, ek het 'n klomp idiots in my span." Okay. Vat 'n groot idiot om 'n klomp klein idiots aan te trek. Ja. You believe your ideas are the best ideas. Oh no. You reward yes people. Ek het dit al in kerk gesien, mense. Ja.
in die kerk gesien, die mense wat die hele tyd ja en amen en pastoor, jy is so great en dis die mense wat jy reward. Die korporatiewe die taktiek wat ek in die korporatiewe wêreld sien is hierdie boelies stel gewoonlik swak ouens aan om hulle vuil werk vir hulle te gaan doen. So hulle boelie partykeer deur 'n swak individu om al hulle vuil werk gaan doen. So hulle is die good cop, hulle is altyd nice, maar dan het hulle hierdie verneinigheid om iemand anders te gebruik. Nou dit sien ek ook baie in die kerkwêreld. You believe that you're the most important person on your team. Ja, sonder jou kan niks gebeur. Sonder my kan niks gebeur nie. You think emotional intelligence is for weak, soft skill type leaders. Ja. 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 Ek het eendag met 'n ou gewerk, toe sê hy, nee man, al wat ek doen is ek skel met hierdie ouens en dan kom hulle reg, jy weet. Ja. Ek het nie tyd vir hierdie sagte goedjies nie. People don't respect you, they fear you and you're fine with it. Okay, 3 maniere hoe jy kan verander volgens die artikel. Get help. Gaan sien iemand. Gaan sien iemand. Erken jy het 'n probleem? Erken jy het 'n probleem. Stap nommer 2, make amends with the people you hurt. En stap nommer 3, return to an individual contributor role. Ja, so as van julle is die boelies, jy het dit nie geweet nie. Maar Jesus was ook geboelie. Ja, so ek dink dis belangrik. As jy kyk na die fariseërs en hoe hulle mense geboelie het en hulle het Jesus ook geboelie. Jy weet, en ek dink as jy die reeks The Chosen gaan kyk, dan word dit nogal meer uitgebeeld watter tipe boelies hierdie fariseërs kon wees. Ek kyk, Jesus praat baie lelik van die fariseërs as dit kom by Matteus 23. As jy gaan lees dat Jesus daarvan hulle sê, jy weet, is interessant. Almal het welkom gevoel by Jesus behalwe die kerk van die dag. Ja. Behalwe die kerk van die dag. Dit was die groot probleem. Die groot probleem, kerk van die dag, die fariseërs. En dan 'n ander boelie was Herodes Antipas. So dit is interessant, Jesus noem hom in Matteus 11 'n jakkals. Jy weet, want hy was ook so verneinig en agteraf en mense geboelie Herodes. Jy weet, hy was saam met die Romeine, het hy eintlik maar die Jode sy eie mense onderdruk, Herodes Antipas, jy weet. En dan is interessant, as Jesus voor hom is, jy weet, as Pilatus hom vir Jesus na Herodes toe stuur, dan's Herodes ook so verneinig met Jesus en bewys jy's dit en bewys jy's dat, maar sien Jesus is net absoluut stil. Ja. Partykeer is dit die beste taktiek met 'n boelie, né? Ja. Is net om stil te bly. Ja. So is interessant, jy weet, ons verlosser, Here Jesus Christus, ook deur hierdie hele boelie episode gewees, wat fascinating is. Ja, ek dink Herman, vir ons twee wat altyd kinders het en die mense daar buite, ek dink dis vir my die ergste is wanneer jou kind geboelie word. En ek dink dit is 'n baie groot realiteit. Ek dink tog as ouer, ek is nie so kundig of iets nie, so ek gaan nou nie probeer sê wat dit is nie. Daar is definitief experts wat daarmee werk. Ek kan nie nou 'n naam onthou nie, maar die dame wat ons kom praat oor die cyberboelies en alles. Leibowitz. Ja, Rianet. Ja, daar's mense wat boeke daar skryf wat daar praat. As jou kind vir jou sê hy of sy word geboelie, glo jou kind. Moenie begin en sê ja, maar dis dalk jy of jy maak mense kwaad of iets. Ja, natuurlik moet jy 'n bietjie uitvind, maar dis regtig 'n ernstige saak. Vind uit, beskerm jou kind. Maar as jou kind ook die boelie is, spreek dit aan. Moet dit nie los nie, want ek moet eerlik sê in die laaste jaar weet ek van net in ons area en ek wil nie oordryf nie, ek dink is meer, maar daar's 2 gevalle wat ek weet van kinders wat selfmoord gepleeg het. Net in ons omgewing. Ja, wat geboelie was. En ook weer eens, dis nie iets op daai ouers wat hulle iets verkeerd gedoen het of iets nie. En dis altyd na die tyd berammel vir onskuldig, maar boelie is 'n realiteit. So maak seker jy is nie die boelie nie, maak seker jy boelie nie jou gesin of jou familie nie. En hou jou kind se gemoed dop. Jy weet, as jy sien jou kind se gemoed is besig om jy weet, ek dink meer angstig, meer depressief te raak oor 'n periode van tyd. Jy weet, spreek dit eerder vroeër as later aan. Moenie dink is net tienerhormone nie. Daar is issues. Spreek dit aan en kry die regte hulp. Ek dink dis die beste raad wat ons kan gee. Jy weet, is help jou kind. Jy gaan spreek dit aan. Jy weet, ek dink nie 'n ouer moet bang wees om na die skool toe te gaan en te sê, hoorie, dis wat besig is om my kind te gebeur nie. Ek dink 'n ander ding wat ek net by wil sê is baie keer gaan soek ons kinders aanlyn hulp en hulle kry nie altyd die regte hulp nie. Oor die 70% van AI gebruik is companionship.
Ja. mense wat alleen is. En die skokkende realiteit is die navorsing wys baie van hierdie tieners wat wel selfmoord gepleeg het met AI gekommunikeer en AI hulp gevra oor wat is die beste manier om my lewe te beëindig. So hou dop, ek dink dis belangrik. Ja, en ek dink as jy ook gebroei word, set jou boundaries, praat met iemand daaroor. Ja, ook by die werk, kontak HR, spreek dit aan. Ja. Okay, ek en Adam snaak in ons Avos eet, ek met suiker, hy met Sout sout en en peper. Gee my sout dan loop ek beter. Week, heerlike week vir julle. Vir julle ook.